Môre, maandag 15 juli, goeiemôre oom Paul, goeiemôre Antistini. Dis sago pudding weer in die binneland, dis swart ryp weer in die verre noorde, maar die Kaap het laas week oranje vlakke 6 tot 8 weer gehad met watervalle wat opwaarts waai. Ek praat op Psalm 118 oor Europese politiek, oor wat is rasisme, ek sê jou wat ek dink hoogverraad moes wees, en ons moet praat oor sport, en ek verduidelik ook die poeploop. Dis amper soos die leeuwloop. Dis net baie lekkerder. Maar ja, die groot nuus is die skietaanval op Trump. Hy is toe getref, maar is enkele ure later op pad na sy volgende afspraak. Iemand anders is ook getref, fataal, as ook die skieter wat dadelik van kant gemaak is. Daai skoot 10 mm na links, sou ons vandag met 'n heel ander storie gelos het. Soos met Reagan sal hierdie afgryslike voorval olie op die vuur wees vir die linkses, hulle spartel. Daar is nie 'n beter manier om die oppositie te bemagtig nie. Skiet hulle leier, mis. Is hierdie 'n bewys dat daar darm een linkse is wat wel pro-wapens is? Lyk my so. Hulle, die linkses, die demokrate, is ook aandadig. Van hulle het al letterlik gevra hiervoor en gegrap hieroor. The View, Liz Cheney, Joe Biden, Nancy Pelosi, CNN, Stephen King, Rachel Maddow, George Clooney, Michael Moore, Snoop Dogg, Madonna, Johnny Depp en hy ander ou simpel akteur, Robert De Niro. Hulle haatlike anti-Trump retoriek kon op niks anders uitloop nie, kon dit. En wie sal Kathy Griffin vergeet? Daar sy verwerplike eters, allemaal van julle. Links is wat beklei, verruimd is vir Black Lives Matter en Antifa en pro-Hamas en pro-Palestijnse geweld. Julle wat behoudend is, Hitler en fasciste noem, ons wacht vir julle slim verduideliking. CNN rapporteer reeds dat Trump eindelijk maar net geval het en dat daar 'n harde klap geleid was, soos hier. Nou verstaan jy, hoekom haat ons die hoofstroom media en ons vertrou julle glad nie. Ek dink jy is in Suid-Afrika betreklik min te lees, kry hieroor, dit is ons linkse se bydrae en aandaad. Maar ek en jy sal nog weke lang hieroor praat en die wêreld sal hierdie oomblik, hierdie Rubicon, nooit vergeet nie. Terug thuis, om uit die kort mou en plakkie son van KZN te kom, na vakantie, na waar alles vir 'n week lang in die minus was, is so sielkundige sprong. Ek sien toe die video waar die Kaapse winde sterk genoeg is om 'n waterval opwaarts te blaas en sy val te keer. Man, daar's visse op die treinspoor in die Kaap. Nog erger, hier het iemand in die Kaap van storm sy geliefde verloor. Daar kom sy verby gedryf. Wat 'n krisis. Rugby, die ou ure is terug. Hulle domineer die bokke en ek is 'n slegte verloder, soos jy weet. So daai eindtelling grief my. Gapsalom voor ons neus met 'n dropskoppie in die doodsnikke. Harde stryd, baie bloed, vuiste, harde lakwerk, die ure skuur verby met 25-24, die bokke moes verdedig en hulle het. Goed gedaan, bokke, daai stryd. Kichikova wen die Wimbledon vroue en die wenner van die mansfinaal is... Tadara! Daar is 'n nuwe kampioen wat die grootste tennisspeler van alle tye ontroon het met styl en drif en goeie sportmanskap. Alcaraz, poekie vir Djokovic. Hy is die toekoms van tennis, as jy my vraag. Laas week sê iemand, jou koffiekopje is dan leeg. Ja, en die laaste slikkie was ijskoud. Wat jy ook nie weet nie, is dat die video wat jy kyk, gewoonlik my derde probeerslag was. My tweede kopje koffie en my sesde vloekwoord, wat ek desnoods moet uitredigeer op een stadium. Ek probeer minder vloek en beslis minder kruietaal uitsaai. Ek dink ek doen goed. Ek dink. Die wiele of geroeste ratte van geregtigheid draai daarom donderstadig vir Suid-Afrikaanse politici dat iemand eers 8 jaar later vastgevat is vir die dood van 144 Suid-Afrikaners, psigiatriese patiënte onder hulle toesig. Mense wat Suid-Afrikaners vermoor of vermink met ons belastinggeld is vir my hoogverraad. COVID-verligting wat geplunder is, is vir my hoogverraad. Korrupsie by hospitale en mediese versekering is hoogverraad. Galg toe met julle. Intussen hou ons die vluitjieblasers, sy verklaringsdop, wat politici van die EFF verbind aan die VBS bankskandaal, en lyk nie of dit baie moeilik gaan wees nie. Julius, ek praat met jou, jou lafaard. Hoe anders bekostig jy 30.000 randse swier 35 mm Corteo aan Spikes Oxford hoakies deur Christian Louboutin? Die aanloklikheid van westerse materialisme verkort dik communistiese klein gat mannetjies. Die nuwe TikTok tendens is fat walking of die poeploop. 'N routine stappie na etes vir persone met opgeblaasenheid, gas, soeibrand en spysverteringsprobleme. Daar sy, en daar gaan die koolstofspoor nou in sy piekie in. Ons, wat sonder ons koeie, reeds 3% van die 0.4% koolstof in die atmosfeer bydra. Boehoe, klimaatkrisis, die mense poep, Greta, die mense poep. Was wirst du jetzt machen, Greta?
Hierdie teologiese trivia was niets vir my, maar Psalm 118 is precies die middelste hoofstuk van die Bybel en die hoofstuk voor hom, Psalm 117 is die kortste, en dan Psalm 119 daarna is die langste hoofstuk in die Bybel. Psalm 118 vers 8 is dan die middelste vers in die Bybel. As jy wou weet wat daar staan, om by die Here te skuil is beter as om op mense te vertrou. So iets, gaan lees het self. Frankryk met die verre linkse koalisie spring toe die regse voor. Nie gedink ek sal polities iets meer predatories, desperaat, uiteenlopend en onversoenbaar sien as die klomp Franse op 'n kommie drol nie. Dink 'n regering van nasionale eenheid. Dis amper onmoontlik dat 'n verlengse regering die herlewing van nasionale behoudendheid in Frankryk sal kan temper, sal kan regeer of sal kan onderdruk. Wat ek kan toe ook al nie minder lief vir vlammetjies as Winnie Mandela nie, sal Frankryk brand en sy sal haarself aan die brand steek. Soos in Suid-Afrika sal hulle gesien hoe die communiste die vrybuitersvereniging van die staatskas word. Dit was so in die verlede en dit sal so wees in die toekoms. Links is hou oop grense. Hulle hou van groot regerings, hulle hou van spending, hulle hou van biofuelkies, hulle hou van oorloë en hulle hou van sluipmoorde. Maar nou weet ons dit. Het jy geweet dat die Verenigde State se eerste oorsese oorlog met moslim seerowers was eintlik as gevolg van blanke slavernij? Tussen die 16de en die 19de eeuw is meer as 1 miljoen Europeërs gevangene geneem deur die Noord-Afrika seerowers. Blanke slavernij word natuurlik geïgnoreer, want dit doen die al ewige swart eise op die wêreldse christelike gewete oneindig skade en dan kry hulle ook bongeral. Volgens Colijn Serventuin is daar ook lopende verskille tussen boere en Afrikaners, maar volgens Ernst van Sail is daar geen verskille nie. Ek weer dink daar is, maar dat jy ergens op die spectrum van links en rechts lê en dat jy enige tyd rondbons tussen liberale en konservatiewe waardes en besluite, toets jouself, as jy wil en eerlik genoeg is. Ek dink wel die twee, Afrikaner en boer, is onlosmakelijk van mekaar, alhoewel die een lang voor die ander daar was en een meer ou protestantse waarde handhaaf. Ek spoor jou aan, kyk na ernstige gesprek hieroor, kyk na Dan Roodse opsomming hiervan en besoek Colijn se briekmerke. Hy praat gereeld oor die verskil tussen boere en Afrikaners. Ek probeer om boere en Afrikaners nie te fragmenteer nie, want ons is reeds te min. Die taal van witbevoorregting is al so 'n donderse klisjé dat meeste mense nie eers weet wat is witbevoorregting nie. Institutionalized racism of systemic racism. Almal sê dit bestaan, dis oral, maar niemand kan dit bewys nie. Hulle wil vergoed word, omdat dit met iemand anders 300 jaar gelede gebeur het, maar hulle het nie eers bewyse van wie hulle eie blerrie paas is nie. Hulle kan beslis nie voorbeelde daarvan gee uit die 21ste eeu nie, want geen grondwet of arbeidswet in die wêreld bestaan wat diskrimineer teen hierdie ou gruwe groepies nie. Vir my is geïnstitutionaliseerde rasisme, diversiteitsaanstellings, regstellende aksie, enige rasgebaseerde voorkeurbehandeling, quotas, swart ekonomiese bemagtiging, verteenwoordigendheid, 'n demonstrasie van hulle rasisme. Hulle wat hierdie goed noem. Ek gaan een stapje verder en ek vraag, wat beteken enige hiervan as daar nie een consensuele definitie van sê maar racisme is nie? En dan my hardste vraag, soos jy weet, hoekom sou mens, tensy onregverdig gediskrimineer word, nie onderskei tussen rasse nie? En watter type wetgewing sal jou forceer om mense lief te hê, ongeag wat die rede ook al? Ek vind dat menseregte verskans is deur wette en demokrasie, sodat as jy nie van jou toilet hou nie, dan stem jy vir iemand wat het sal vervang. Die Menseregte Kommissie se funksie in Suid-Afrika, verseker, is 'n ideologiese instrument. Dit is 'n spanner om een ideologie te vrywaar en is gewoonlik die verlengse woukene. Maar hulle is aandadig. Hier is my voorbeeld. Dit is vir my hoogverraad om iemand, 'n tydperk, 'n lied, 'n vlag, 'n ideologie en 'n geskiedenis te maak ontken of afsweer waar verkrachtingsmoorde en werkloosheid minder was. Julle is besig met hoogverraad. Ek wag al dekades vir antwoorde op hierdie vraag. Toe maar, ek verwag jy baie nie. Dis tyd dat alle swart ekonomiese beleid, of jy nou die cricketspan forceer om hulle knieën te buig vir Black Lives Matter en of die staat rasvoorkeur wetgewing skep in die arbeidssektor, dat het gesien word as ekonomiese hoogverraad. As 'n quota-beleid vir 30 jaar jou bring tot 'n stotterende ekonomie, 'n stuibelende rand, die skaal van werkloosheid, die skaal van fiskale verval, die nasionale wantroue en vlakke van geweld, is jou wette hoogverraad. As jou regering jou ekonomie terughou met korrupsiebeleid en leighatigheid of watter rede ook al, moet jou wetgewers galg toe, want dit is hoogverraad. Nou goed, goeie nuus. In die tweede plek vir die beste kosstad per wêreld, sê die Spectator tydskrif daar uit Brittanje, lê
Johannesburg. Ek het gedoog, miskien Kaapstad. Maar nee, dis ons. Dis nou na Napoli of Napels in Italië. Dit wil gedoen wees. Ek weet nie hoe werk die peiling nie, maar baie geluk Johannesburg. Vrydagavond het ons Shrek the Musical by die Atterbury Theater gaan kyk. Wat 'n plesier en 'n heerlike verrassing veral vir Romy Lee wat vasgenaal was. Goeie werk, jong akteurs. Well done. Op die banier bo sal jy lees dat ek woensdag by die Blou Hond sing en saterdag by Padstal. Die een is 'n tipe van 'n aansit en lekker eetkonsert daar by die Blou Hond en Padstal is 'n woeste woerende party en ek sien uit na beide. Kom kuier vir my en ek sing elke liedjie wat jy wil hoor. Volg my, deel, subscribe, ook op X, Instagram en TikTok. Dankie. Kry jou hoed in jou koppie of jou CD of jou musiek by stevewolfmeyer.co.za. Hier is my nuwe kouse, baie trots op. Ja, as jy weekies, natuurlik die stokkie met al die musiek is, ag, net wat jy wil hê, gaan loer self. Ek sluit af op 'n ligte noot, asseblief, met 'n liedjie wat die rond te doen. Al wat ek kan sê is, wat die donderse hel is dit? Bye.